Arbeid, energie en drywing is gewoonlik een van daardie afdelings wat 'n klein bietjie moeiliker gevra word in die vraestelling. Die goeie nuus is egter dat jy redelik maklik punte bymekaar kan maak in hierdie afdeling sonder om al die probleme te kan oplos. In die eerste module gaan ons kyk na energie wat jy reeds in graad 10 gedoen het en dan gaan ons kyk hoe om arbeid probleme op te los. This module is also available in English. In hierdie module gaan ons kyk na die definisies van energie en dan ook na die definisie van arbeid. En dan gaan ons 'n vinniger siening doen oor die berekeninge van energie wat jy in graad 10 gedoen het en dan gaan ons uitkom by hoe ons die definisie van arbeid gaan gebruik om die berekeninge van arbeid te doen. Ons definieer energie as die vermoë om arbeid te kan verrig. En jy sal onthou in graad 10 het jy geleer dat die kinetiese energie dan nou daardie energie is wat 'n voorwerp het as gevolg van sy beweging. Ons gebruik die afkorting EK of hoofletter K vir kinetiese energie en die formule wat jy geleer het is EK is gelyk aan 1/2 mv², waar die kinetiese energie EK is en ons meet dit in joule. M is massa en ons meet dit in kilogram en V is snelheid in meter per sekonde. Potensiële energie is dan nou daardie energie wat 'n voorwerp het as gevolg van sy posisie. En ons gebruik die afkortings EP of hoofletter U daarvoor en die formule is EP is gelyk aan mgh. Nou EP is die potensiële energie in joule, M is die massa in kilogram, G is die gravitasieversnelling in meter per sekonde kwadraat en H is die hoogte gemeet in meter. Die derde tipe energie wat jy in graad 10 geleer het is meganiese energie en jy sal onthou dat meganiese energie die som van die potensiële en die kinetiese energie op enige spesifieke punt is. So kom ons gaan kyk wat beteken dit. As ons 'n baan het waarop 'n karretjie beweeg, kan ons hierdie karretjie se potensiële kinetiese en meganiese energie by enige punt gaan bereken. As ons gaan kyk na die aanvanklike punt waar die karretjie vanuit rus beweeg, want hy het 'n beginsnelheid van 0, dan gaan sy potensiële energie by daardie punt wees die massa van 2 kg maal met 9,8 maal met 'n hoogte van 5 meter. En dit gee vir ons dan nou 'n potensiële energie van 98 joule by daardie punt. Die kinetiese energie van hierdie karretjie gaan 0 wees, aangesien hierdie karretjie 'n beginsnelheid van 0 het. So die snelheid is 0 en daarom is die kinetiese energie van die karretjie by daardie punt ook 0. En die meganiese energie is dan nou die som van die potensiële en die kinetiese energie by daardie punt en dit is dan nou gelyk aan 98 plus 0 wat vir ons 'n totale meganiese energie gee van 98 joule. Nou indien alle wrywing geïgnoreer word en hierdie karretjie beweeg langs 'n wrywinglose baan af, dan sal die aanvanklike potensiële energie wat die karretjie gehad het geleidelik omgeskakel word na kinetiese energie, soos wat die karretjie langs die baan afbeweeg. So op hierdie nuwe hoogte van 3 meter, kan ons dan nou gaan bereken wat die nuwe potensiële energie van die karretjie is. Dit sal dan nou wees 2 maal 9,8 maal met 3 wat nou die hoogte van hierdie karretjie is, wat vir ons 58,8 joule gee. Die kinetiese energie het egter nou verander, want die karretjie staan nie meer stil nie. Die karretjie het nou 'n snelheid van 6,261 meter per sekonde. So die nuwe kinetiese energie is dan nou 0,5 maal met die massa van 2, maal met 6,261 en dan nou belangrik, die snelheid moet gekwadreer word. En dit gee vir ons dan nou 'n kinetiese energie van 39,2 joule. En dan moet die meganiese energie nog steeds vir ons 98 joule gee. So die meganiese energie, omdat daar glad nie wrywing is nie, bly behoue in die potensiële energie van 58,8 plus die kinetiese energie van 39,2 gee dan nou vir ons steeds 'n totale meganiese energie van 98 joule. Nou wanneer hierdie karretjie die
onderpunt van die baan bereik, het hy glad nie meer hoogte en daarom gaan die potentiële energie van hierdie karretjie nou 0 joule wees. Die snelheid het verhoog, so die kinetiese energie het daarom ook verhoog en saam moet die potentiële en die kinetiese energie steeds behoue bly. So kom ons doen die berekeninge. Die potentiële energie is dan nou 0 omdat die hoogte 0 is. Die kinetiese energie is 1/2 maal 2 maal met die nuwe snelheid van 9,899 meter per sekonde en dit word gekwadreer en dit gee ons dan nou 98 joule. So die meganiese energie bly behoue want die potensiële energie van 0 plus die kinetiese energie van 98 gee steeds vir ons 98 joule. Dit bring ons dan by die definisie van arbeid. Nou as my werk is om 'n lesenaar te skuif en daardie lesenaar staan na 'n uur nog steeds by presies dieselfde punt, dan gaan ek nie geld kry vir die arbeid wat ek verrig het nie. So arbeid beteken dan moet 'n krag toegepas word op 'n voorwerp en daardie voorwerp moet dan nou een of ander verplasing hê in die rigting van die krag wat ek toepas. So die definisie wat ons vir arbeid het is dan nou die produk van krag en verplasing met die krag en die verplasing in dieselfde reguit lyn. En die simbole vir die formule wat ons gebruik is 'n hoofletter W vir arbeid, ons meet dit in joule. Die produk van die krag en die verplasing is dan nou F waar F die krag in Newton voorstel, verplasing is delta X en dan vermenigvuldig ons dit met die kos van 'n hoek en daardie hoek is die hoek tussen die krag en die verplasing. Ons vermenigvuldig die krag en die verplasing met mekaar, so ons gaan meet dan die hoek tussen die rigting waarin hierdie krag toegepas word en die verplasing wat die voorwerp dan nou ondervind. Nou die eenhede in hierdie formule is baie belangrik en jy het reeds gesien dat ons arbeid in joule meet en vanuit hierdie formule kan jy dan nou sien dat joule gelyk gaan wees aan Newton meter omdat ons die krag in Newton meet en omdat ons die verplasing in meter meet. Dit is ook baie belangrik dat jy sal besef dat wanneer ons 'n vektor gaan vermenigvuldig met nog 'n vektor, 'n krag wat 'n vektor is, maal met verplasing wat 'n vektor is, kry ons 'n skalaar as 'n antwoord. So arbeid is 'n skalaar hoeveelheid en dit beteken dat arbeid nooit 'n rigting by sal hê nie. Kom ons gaan kyk dan nou na hoe hierdie formule in verskillende situasies gebruik word. Nou in die eerste geval het ons 'n man wat 'n krag toepas op 'n lesenaar en die lesenaar wat dan nou in dieselfde rigting as die toegepaste krag 'n verplasing ondervind. So wanneer ons gaan kyk na die formule van W is gelyk aan Fx cos theta, dan is die toegepaste krag en die verplasing in dieselfde rigting. So die hoek tussen die krag en die verplasing is dan nou 0 grade en dit gee vir ons die kos van 0 grade wat 1 is. So kom ons gaan kyk na 'n voorbeeld waar 'n toegepaste krag in dieselfde rigting as die verplasing is. 'n Baksteen word vir 2 meter oor 'n horisontale sementvloer gestoot met 'n horisontale krag van 3 Newton. Die wrywingskrag is 0,4 Newton, gaan bereken die arbeid wat deur die 3 Newton krag op die baksteen verrig word. Nou wat belangrik is om te sien in hierdie vraag is dat hulle vra vir die arbeid deur die 3 Newton krag. So hulle vra nie vir die arbeid deur die wrywingskrag nie. Daarom wanneer jy die arbeid gaan bereken, gaan jy 3 Newton gebruik as die krag in die formule. So die arbeid is 3 Newton maal met 'n verplasing van 2 meter en die hoek wat ons dan nou gebruik is die hoek tussen hierdie 3 Newton krag en die verplasing. En omdat dit albei in dieselfde horisontale rigting is, gebruik ons die kos van 0 grade. So die arbeid is dan nou 6 joule en jy sal onthou dat arbeid 'n skalaar hoeveelheid is, so ons dui glad nie rigting aan nie. Die tweede situasie is waar 'n krag toegepas word teen 'n hoek en die verplasing van die voorwerp dan nou nie in dieselfde rigting as die toegepaste krag kan wees nie. So in hierdie voorbeeld sal jy sien dat daar 'n krag toegepas word en dat die verplasing dan nou in dieselfde rigting as die horisontale komponent van daardie krag is. My voorstel aan jou sal wees om dan nou eers daardie horisontale komponente gaan bereken
en dan die horizontale component in die formule in te stel met die koos van 0 graden, omdat die richting van die verplaasing in diezelfde richting as die horizontale component is. Niks keer jou echter om die kracht te gaan instel soos wat hy gegee word en dan nou die hoek nie 0 graden te maak nie, maar wel die hoek tussen die verplaasing en die toegepaste kracht te maak. Jy maak dit echter vir jouself baie moeilik in situaties waar jy die netto krag gaan moet gaan bereken of die netto arbeid gaan moet bereken. So daarom stel ek voor dat jy eerder eers gaan werk met die horizontale komponent van die krag, soos wat ek in hierdie voorbeeld vir jou sal wys. Outboks met klippe word vir 2 meter oor een horizontale cementvloer getrek met 'n krag van 30 newton. Die tou waarmee die outboks gesleep word maak 'n hoek van 60 grade met die vloer. Die wrywingskrag is 0,4 newton. Gaan bereken die arbeid wat deur die toegepaste krag op die outboks verrig word. Nou as ons gaan kyk na 'n kragtediagram van hierdie situasie, dan sal ons sien dat die toegepaste krag van 30 newton 'n hoek van 60 grade maak en dan het jy wrywingskrag van 0,4 newton wat teen hierdie beweging van die outboks inwerk. Nou wanneer ons hierdie arbeid gaan bereken van die toegepaste krag, dan gaan bereken ons heel eerstens die horizontale komponent van die toegepaste krag. So die horizontale komponent in hierdie geval gaan die kos van 60 grade wees maal met 30 newton. So in die plek van jou horizontale krag skryf ons dan nou 30 maal met die kos van 60 grade, maal met die verplaasing van 2 meter, maal met die kos van die hoek tussen die horizontale komponent en die verplaasing van 2 meter, wat dan nou 0 grade is. En dit geef ons dan nou arbeid deur hierdie toegepaste krag wat verrig word, wat 30 joule is. Jy kon, soos wat ek gesê het, die aanvanklike krag van 30 newton gaan instel het, dan is jou toegepaste krag 30 newton, die verplaasing is 2 meter, maar dan is die hoek tussen die krag en die verplaasing 60 grade, en dit gaan dan ook vir jou 30 joule gee. Ek het echter reeds vir jou aangedui dat dit eerder nie die opsie is wat jy moet gaan gebruik nie, aangesien ons later gaan bereken wat die netto arbeid is, en dan is dit makkeliker om hierdie metode te gebruik, waar jy eerst die horizontale komponent van die krag gaan bereken. Kom ons gaan kyk nou na 'n voorbeeld of 'n situasie waar die toegepaste krag glad nie enige komponente het in die richting van die verplaasing nie. So in hierdie voorbeeld het ons dan nou 'n muur wat 'n krag toepas reguit boontoe om die kos in die lug te hou en dan word hierdie kos verplaas na regs soos wat die muur dan nou vorentoe beweeg. As ons dan nou die berekening gaan doen van die arbeid deur die toegepaste krag, dan is die hoek tussen die krag en die verplaasing 90 grade. So die kos van 90 grade is 0. En dit gee vir ons dan nou arbeid wat deur die toegepaste krag verrig word van 0 joule. En dit gebeur omdat dit nie die toegepaste krag is wat die voorwerp beweeg nie. So die verplaasing is nie as gevolg van die toegepaste krag nie, dis ander kragte wat veroorsaak dat die voorwerp beweeg. Ons is terug by die voorbeeld van die houtboks en nou vra hulle vir ons wat is die arbeid verrig deur gravitasie op die boks. So as ons gaan kyk na gravitasie, dan is die hoek tussen gravitasie en die verplaasing van hierdie boks is dan nou 90 grade en ons het dan nou gesien dat die arbeid dan 0 joule sal wees, want gravitasiekrag is loodregte ten opsigte van die verplaasing van hierdie houtboks. Nou kom ons by 'n situasie waar die krag en die verplaasing in teenoorgestelde rigtings van mekaar is. So as ons gaan kyk na die foto, dan sal jy sien dat die mans almal in een rigting trek aan hierdie tou, maar as jy gaan kyk na die glymerke op die gras, dan is hulle duidelik besig om in die teenoorgestelde rigting te beweeg. So die krag en die verplaasing is in teenoorgestelde rigtings en as ons na ons formule gaan kyk, dan gaan ons 'n hoek van 180 grade instel in die formule. So dit gaan vir ons 'n negatiewe antwoord vir arbeid gee. En ons het reeds gesê dat negatief nie vir ons 'n rigting aandui nie. So wat beteken negatiewe arbeid? Negatiewe arbeid
beteken dat die totale energie van een stelsel minder wordt als gevolg van hierdie kracht. So die remme van een motor sal bijvoorbeeld negatieve arbeid verrig, omdat het energie vanaf die motor wegvat. Nog een voorbeeld is wrijving. Wrijving is altijd in die teenoorgestelde richting van die verplaasing. En daarom sal wrijving altijd negatieve arbeid verrig. Ons is terug bij die voorbeeld van die baksteen waar die wrijvingskracht 0,4 newton was. Nou vraag ik vir jou, gaan bereken die arbeid waardoor die wrijvingskracht op die baksteen verrig word. So as ons nou moet gaan bereken wat die wrijvingse arbeid is, dan gaan ons die wrijvingskracht instellen in ons formule, maal met een verplaasing steeds van 2 meter, en die kos gaan nou wees 180 graden. So dit geef ons een negatieve antwoord, en soos wat ons reeds gesê, die negatieve antwoord dui aan dat hierdie energie weggeneem word uit die systeem as gevolg van hierdie wrijving. In hierdie situasie is het gravitasiekracht wat veroorsaak dat die man teen die sneeu afgly. Ons het dus weer te doen met een kracht wat nie in dieselfde richting is as die verplaasing van die voorwerp nie. So net soos wat ons met die kracht teen die hoek gewerk het met komponente, gaan ons hierso ook dan een werk met die komponent van gravitasiekracht wat in dieselfde richting as die verplaasing is. En in hierdie geval werk ons dan met die parallelle komponent. So vir die formule gebruik ons dan die parallelle komponent van die gravitasie maal met die verplaasing maal met die hoek van 0 grade, omdat die parallelle komponent in dieselfde richting as die verplaasing van die voorwerp is. 'N trekker het 'n massa van 800 kg en het gly stadig vir 3 meter teen 20 grade helling af as gevolg van die effek van gravitasie. Gaan bereken die arbeid verrig deur gravitasie op die trekker. So as ons gaan kyk na 'n kragtediagram, dan het ons gravitasie wat inwerk op die trekker. Die trekker staan op helling van 20 grade, so as ons die gravitasie se parallelle komponent wil gaan bereken, dan gaan werk ons met die sin van 20 grade. So die gewig maal met die sin van 20 grade is dan nou 800 maal met 9,8 maal met die sin van 20 grade maal met 'n verplaasing van 3 meter wat die trekker dan nou afgly teen hierdie helling en die hoek tussen die verplaasing en die parallelle komponent van gravitasie is dan nou 0 grade en dit geef ons 8044,31 joule. In hierdie voorbeeld oefen die man 'n krag uit op hierdie massastuk om dit teen die skynste op te laat beweeg. Maar as ons gaan kyk na die arbeid wat verrig word deur gravitasie spesifiek, dan gaan gravitasie veroorsaak dat die massastuk teen die skynste sal wil afbeweeg terwyl die man dit teen die skynste opstoot. So in hierdie geval is die rigting waarin die gravitasie trek teenoorgesteld aan die rigting van die beweging van die massastuk. So as ons ons formule gaan gebruik en ons gaan bereken die arbeid verrig deur gravitasie spesifiek, dan gaan ons weer eens hoek van 180 grade instel, wat vir ons dan negatieve arbeid deur gravitasie gaan gee. So in hierdie geval gaan die man positieve arbeid verrig om die massastuk teen die skynste op te laat beweeg, maar gravitasie gaan negatieve arbeid verrig. In ander woorde, dit gaan energie uit die systeem uit wegvat, terwyl die man die massastukke teen die skynste opbeweeg. 'N man op sy fiets het gesamentlike massa van 110 kg, die man ry met sy fiets teen 100 meter helling op met 'n hoek van 30 grade. Hy pas 'n krag van 1000 newton toe om teen 'n konstante snelheid teen die helling op te ry, gaan bereken die arbeid verrig deur gravitasie op die fietsryer tydens hierdie 100 meter rit. Nou as ons die berekening gaan doen, dan gaan ons weer eens gravitasie se parallelle komponent bereken. So wanneer ons dan die gravitasiekrag se parallelle komponent gaan instel, dan sit die gewig van 110 maal 9,8 maal met die sin van 30 grade. Sin van 30 grade geef ons die oorstaande sy, wat dan nou in hierdie geval die parallelle komponent van die gravitasie is, maal met die verplaasing, wat dan 100 meter in hierdie geval is, en die kos van 180 grade, want die verplaasing is op teen die helling,
en gravitasie se parallelle komponent is skuins af teen die helling. En dit geef vir ons dan nou dat gravitasie negatiewe arbeid van 53.900 joule verrig. Indien jy 'n onderwyser is wat wil navraag doen oor die gebruik van hierdie PowerPoint skyfies in die klaskamer, kontak my gerus by lawsandwonders@gmail.com. Daai asseblief aan of hierdie video vir jou van waarde was of nie, en skryf in vir my gratis YouTube kanaal om altyd op hoogte te bly van die nuutste fisiese wetenskappe video's.